Die nationale verkiezing, wat betekent dit nou voor ons? Die ANC was definitief de grootste verloorder, wat 19 zetels verloor het. Hier hoef ek nie veel te verduidelik nie. Corruptie, SOE's, politieke moorde, facties, die lijst gaan aan en aan. Een groot deel van die verloorde kiesers het een ander thuis te gaan soek in die DA, EFP en EFF, waar die EFF die grootste wenner was. Die DA het baie ANC rassebeleid opgeneem om specifiek die swart kiezer te lok. Ek glo dat hulle wel een groot klomp swart kiezers gelok het, maar met die nieuwe beleid het die traditionele DA kiezer vervreemd geraak. Baie van die kiezers is weggedreven naar kleine partijen soos die ACDP en Vryheid van Plus, en die rest wat nie thuis te hier kon vind nie, het net eenvoudig weggeblei. As jy na hulle manifest gaan kyk, is daar baie beleid wat teenstrijdig is met mekaar in een poging om allemaal gelukkig te hou. Maar ongelukkig kan ons nie allemaal terzelfde tyd gelukkig hou nie. Die nieuwe swart kiezers was nie genoeg om op te maak vir die vervreemding van die traditionele DA kiezer nie. Die som totaal daarvan is dat die DA 5 sleutels verloor het. Die EFF is definitief die grootste wenners met 19 extra zetels. Buiten die oorstapstemme van die ANC, glo ek hulle sukses is meeste te danken aan hulle vermoë om die jeug in te trek in die politiek. Die gemiddelde jeugdige sien kiesdag as net nog een vakantiedag en stem nie. Al die ander partijen het jeugdprogramme, maar dit is net hulle wat regtig moeite maak om hulle jeug by die stembusse te kry. As ons na die totale prentjie kyk met betrekking tot grondbeleid, het die ANC-EFF koalisie nog steeds 'n 2/3 meerderheid. Die som van die ANC-EFF zetels in beide 2014 en 2019 was 274. So ons het niks grond gewen of verloor in hierdie belang. Hulle kan nog steeds die grondwet verander sodra hulle so voel. Die EFP het sedert 1994 ondersteuning verloor met elke verkiesing, maar hulle sien nou weer 'n opwaartse trend. Ek glo dit is merendeels te danke aan die ANC's grondbeleid wat die traditionele Zulu grond in gedrang bring. Hulle is nie heeltemal gekant in die idee van 'n wysiging van die grondwet nie, maar hulle het hulself sterk uitgespreek ten motiewe van die ANC in hierdie belang. Die Zulu koning homself het al met mense soos Afriforum geontmoet en is oor die algemeen sympathiek met spesifiek voedselproduseerders se grond. Ek sien hulle as bondgenote met 4 extra zetels, sien ek uit om meer van hulle te hoor in parlement. Die Vryheidsfront Plus het die meeste gemaak van die DA se dubbelsinnige beleid en het hulle kieserbasis amper verdriedubbel. Ek self is een van die oorstapstemme wat in die verlede DA gestem het. Nou is ek 'n Vryheidsfront Plus man. Ek is seker hulle waardeer die extra ondersteuning, maar vir die wat my ken, weet dat het dalk nie die beste ding vir hulle gaan wees nie. Ek was beïndruk met hulle veldtog, spesifiek op sosiale media. Ek kan getuig dat Wouter en Corneille nie skaam is om vrae van die publiek te beantwoord, wat 'n indikasie is dat hulle vol vertroue is oor hulle grondbeginsels. Hulle handhaf oor die algemeen goeie dissipline in al hulle doeninge, maar laat ook genoeg ruimte vir die jonger geslag om sterk uit te praat in parlement teen die EFF, wat oor die algemeen hoogs ongemanierd is. Dit wil vir my voorkom hulle grootste prioriteite is om te veg teen oneindig sonder vergoeding en racistiese wetgewing soos BEE en Affirmative Action. Hoe hulle dit gaan doen met net 2.38% gaan my te bowe, maar dit is beleid waarmee ek saamstem. Met meer as dubbel die hoeveelheid sedels in parlement, hoop ek hulle sal meer hooi op hulle vir kan laai en 'n sterker aanslag kan loods teen goed soos die uitsluiting van blankes in staatsbeurse en die uitwissing van Afrikaans in ons skole en publieke ruimtes. Ek is teleurgesteld in hulle vertoning in die gronddebat. Huidiglik as jy wil deelneem aan die gronddebat, moet jy vanuit 'n standpunt debatteer wat ooreenstem met die nasionale demokratiese revolusie, wat 'n erg eensidige weerspieëling is van ons geskiedenis. Toe Ernst Roet sy voorlegging gedoen het, het die komitee absoluut gal afgegaan op Ernst en hom beswadder. As iemand in die toekoms naslaan en na die Hansard kyk, sal die rekord reflekteer dat alles wat Afriforum genoem het in hulle dokument vals is, terwyl dit nie waar is nie. Julle was daar om die rekord reg te stel en om ons stem te laat hoor, maar julle het daar gesit en niks gesê nie. Die Vryheidsfront Plus is duidelik besig om die stereotype dat hulle uitsluitlik blanke Afrikaanse party is van hulle af te gooi. Ek ondersteun die samewerking met kleringgemeenskappe grootliks. Hulle vyand is ook ons vyand. Ek kan myself ook nie insien om te veg vir regte vir blanke Afrikaners,
maar om nie vir hulle in te sluit nie. Ons probleme is grootliks dieselfde. 'N laurierblare is uitgereik na die kleringbevolking deur Pieter Maree as die premierskandidaat van die Wes-Kaap aan te wys. Of dit 'n goeie besluit was, is debatteerbaar. Vryheidsfront Plus se steun het in die Wes-Kaap gegroei van 1.07% tot 2.81%. Maar as ek op die stemlokale van byvoorbeeld Mitchells Plain, Mannenberg, Ravensmead en Atlantis kyk, het die Vryheidsfront Plus tussen 0.0 en 0.3% steun gekry, wat vir my sê dat die Vryheidsfront in die Wes-Kaap feitelik geen steun ontvang het van die kleringgemeenskap nie. My siening is dat daar groot steun is in die kleringgemeenskap vir die gatvol Cape Townian beweging. Hulle het onself nie verbind aan enige politieke partij nie, alhoewel hulle oop was vir die idee. Ek het na die Pieter Maree aankondiging na hulle toe getweet en gevra wat hulle dink van Pieter Maree. Hulle antwoord spreek boekdele. So, my opinie is dat die nuwe rigting wat hulle inslaan 'n goeie ding is, maar dat dit huidiglik verkeerd geïmplementeer word. Kom ons kyk na hulle kokes. Pieter Groenewald, 'n sterk leier wat absoluut rotsvast staan agter sy beginsels en is ook nie bang om skote terug te vuur as dinge begin moeilik raak. 'N lewende voorbeeld van slaan terug. Nommer 2 op die lys, advokaat Anton Alberts. Hy debatteer vir ons in parlement as dit by die ekonomie kom. Sy standpunt is gewoonlik dat die staat minder beheer oor die private sektor moet hê en is ons nommer 1 kryger as dit kom by die geveg teen sosialisme. Alhoewel al sy standpunte logies sin maak en goed deurdenk is, spring hy ongelukkig rond tussen Afrikaans en Engels in sy toesprake, en sy teruggetrokke voorkoms maak dat sy idees nie gehoor word nie. Derdens, Dr. Corneille Mulder. Sedert sy broer Pieter afgetree het, was hy skielik in die kolle gegooi en moet nou gate vul wat sy ouer broer voorheen gevul het. Dinge het warm geraak toe rapport 'n hit piece op hom gedoen het. Sy benadering tot alles is oor die algemeen baie lig, en ek voel daar word nou oor hom geloop. Ek kry glad nie 'n gevoel van slaan terug uit sy kamp nie. Tog lyk hy vir my na 'n goeie ou wat wel ons belange op sy hart dra. Ek sou net graag wou hê dat hy homself sterker moet oordra. Nommer 4, Wouter Wessels. Ek is baie beïndruk met sy vertoning oor die algemeen. Hy praat sterk in die parlement oor dinge wat vir my van belang is. Hy is nie bang om homself in die spervuur te sit nie, en hy is ook nie bang om vrae van die publiek te neem nie, en het al van my vrae wat ek aan hom gerig het, perfek beantwoord. Nommer 5 op die lys, Philip van Staden. Omdat hy voorheen meeste betrokke was by Gautengse politiek, weet ek nie veel van hom nie. Die staat ignoreer merendeels die behoeftes van arm blankes. In hierdie video verduidelik hy hoe hy in protes 'n plakkershut voor die burgemeester van Pretoria se huis opgeslaan het en die polisie moes hom daar met traangas en rubberkoels verwyder, net om haar bewus te maak van die kondisies in 'n nabygeleë wit plakkerskamp. Die ou klink vir my soos 'n kryger. Kom boere krygers, wees nou helde. Nommer 6 op die lys, Wynand Boshoff. Soos ek inligting gesoek het oor hom, wil dit vir my voorkom asof sy hele bestaan draai rondom die voortbestaan van Oranje en dat hy die kleinkind is van Hendrik Verwoerd. Die dat hy Hendrik Verwoerd se kleinkind is, maak vir my geen verskil nie. Net soos Piet Botha en PW Botha nie dieselfde persoon is nie, is Wynand Boshoff en Hendrik Verwoerd nie dieselfde persoon nie. Ek was gelukkig genoeg om deur 'n paar touwtjies te trek, self met hom te kon praat. Die gesprek was vriendelik geweest en hy het aangeding daarop dat ek hom Wynand noem. My probleem met Oranje is dat dit 'n selfverkondigde Afrikaner gemeenskap is en dus my identiteit as Afrikaner Kaap. Dit het my gelei om vir hom te vra, wat is sy definisie van 'n Afrikaner? Nee, 'n volk is vir my eintlik nie 'n ding wat werklik 'n definisie het. 'N volk is 'n begrip met 'n vaal omlyning, want wat maak jy nou met 'n ou wie se ma Engels was of iemand wie se oupa Rus was of wat ook al, so ek voel dit nie een ding met die definitie wat jy sê, hier is A, B, C, D, E en F en jy met goed en mens aan vuur van die ses voldoen of so iets nie. Op die ouwe gaan het volk met selfde identificatie en het gaan oor hoe mense jou aanvaar. So, dit is net die ding met res vir my. So, dit is een soort van een onbevredigende antwoord, maar dit is nie een vraag wat ek denk daar bevredigende antwoord op bestaan nie.
Die stembus by Oranje het gesorg vir 447 Vryheidsfront plus stemme. Hoekom het ons 'n verteenwoordiger nodig wat vir net 'n duisendste van ons verteenwoordig? Ek is een Iranier, maar ek is nie vir Iranier in die parlement verkies nie. Met ander woorde, my toewijding en my taak is aan die beleid van die Vryheidsfront. En Iranier, as een vorm van selfbeskikking, is een deel van die Vryheidsfrontse beleid. Maar ek gaan nou nie as, noem het nou maar Iranier as een parlementslid. Ek gaan as een Vryheidsfront parlementslid en my adres is Iranier. En dan ook oor selfbeskikking. Toe ek 'n bietjie met Jean gepraat het, het hy vir my vertel van jy beklei vir om vir ons te laat sien as 'n tribe, as wat die Zulu en die Pedi en so aan is. Is dit korrek? Ja, dit is ook wel 'n goeie beskrywing, want as ons nou sê, maar ons moet sekere kulturele regte of omskrywing van wat 'n gemeenskap soos Urania nou hoe hy konstitusioneel in die wetsraamwerk herken word. Dan is baie, vooral van die mense wat het verhandig gesind is, die actie aan jylle wit mense soek nou weer jylle eie bedering, jylle wil weer jylle eie storietje. En dan sien die mense, maar ek wil die wet op traditionele gebiede, so precies uiteen, hoe word ou lid van een gemeenskap, hoe werk opvolging in die gemeenskap, hoe maak een gemeenskap as hy sy grond wil uitbrei. En dan besef die mens, die swart stamme, en daai goeders en is hulle omskryf in wetgeving. So, dit is iets wat ander volke reeds het, maar ons het dit nie. En ons kan nogal die daarmee maak as ons het. So, dit is allemaal my houding daarover. Dit is heel duidelik dat die hele Vryheidsfront plus span oop boeke is. Maar, Klipkop is nog nie heeltemal oortuig oor die idee van selfbeskikking nie. Dalk, as ek gelukkig genoeg is, sal hy weer my oproep aanvaar. As jy graag wil hê dat ek hom weer 'n luikie moet gee en dieper deel van die idee van Oranje en selfbeskikking, los die woord volksstaat in die comments. Nommer 7, 8, 9 en 10 op die lys. Tammy Wessels, Piet May, Michael Groenewald en Heloise Jordaan. Hier raak informatie nog moeiliker om te bekom. Al informatie wat ek het is Ronaldo Gou's tweets waar hy twee van die lede beskuldig dat hulle aanstelling is bankies vir boeties. Wie weet, dalk is het so eenvoudig om 'n telefoon op te tel en hulle te bel en te vra. As jy graag wil hê ek moet dit doen, los die woord cronyism in die comments. Oor die algemeen lyk dit asof die Vryheidsfront plus caucus bestaan uit 'n sterk span jeugdiges met die ouer garde wat leiding neem, soos dit moet wees. Dit is my 'n goeie teken dat hulle belê in ons toekoms. Die DA het tekere gegaan hoe 'n stem vir 'n kleine party 'n wasted vote is. En ons het saamgespan en vir hulle gesê, nee, dit is nie waar nie. Julle het nou die stemme gekry wat gevra was. Ga nou uit en wys vir ons dat dit nie 'n wasted vote was nie. Boomer,